Graad 11, goeiemôre. Ons gaan gou-gou die tweede les doen. Nou, julle sal sien die eerste een wat ons gedoen het, waar die voorsiening van inbare skuld geskep word, gebeur nie eintlik sommer nie. Van nou af sal jy aan die einde van elke jaar in die vooraansyferingsproefplaas gaan jy 'n saldo kry van voorsiening vir oninbare skuld. En ons gaan die voorsiening vir oninbare skuld of moet vermeerder of moet verminder. En dis eintlik, die volgende 2 lesse is eintlik wat jy gaan kry in die toekoms. So kom ek wys gou vir julle hier op papier hoe werk dit. Graad 11, kom ons gaan kyk gou na les 2. Nou, ons is nou aan die einde van die volgende finansiële jaar. Daar het ek baie vinnig 'n paar foute. Rekeninghandelaars is nou hier, ons is nou op die einde van 2018. Onthou julle nou verlede jaar, aan die einde van verlede jaar het ons daai voorsiening vir oninbare skuld geskep vir R800 en die saldo staan nou aan die einde van die volgende finansiële jaar, staan hy nou op R800. Maar nou kyk ons na die aansuiwering weer eens. Voorsiening van inbare skuld moet aangesuiwer word tot 5% van die uitstaande debiteure. Nou aan die einde van hierdie jaar is my debiteure R17.200 en 5% daarvan is R860. Goed? Nou wat sê dit vir julle? My voorsiening van inbare skuld staan op die oomblik op R800, maar ek moet hom verhoog na R860. So die R60 wat bykom, gaan 'n uitgawe wees. Dit gaan iets uit my sak uithaal. So daarom, daar het ons nou begin, Maart 2017, die eerste het ons die saldo gaan inskryf. Ek het hom so lank vir julle ingeskryf, R800, daar's hy. En nou moet ons hom gaan meer maak, want wat moet hy word? Hy moet R860 word. So wat moet ek hier gaan bysit? En ek is nou aan die einde van die finansiële jaar, 2018, Februarie die 28ste, en ek gaan sit by voorsiening vir oninbare skuld, en ek moet hom aansuiwer, tot R860, so ek moet gaan bysit, R60. Hierdie gaan ons nou in die AJ wys. Goed, die uitgawe wat hierdie jaar uit my sak uitkom, is net R60, want hy het gestaan op R800, ons maak hom net meer met R60. AJ, ek is aan die einde van die nuwe finansiële jaar, Februarie die 28ste, en dit is voorsiening vir oninbare skuld, R60. Goed, hoe gaan lyk my algemene joernaal inskrywing? Wat het ons gedebiteer? Die aansuiweringsrekening, dit waarmee hy meer geword het. En wat krediteer hom? Want die voorsiening van oninbare skuld wat ek meer gemaak het, ek moet vir meer voorsien. Ek moet nie net vir 800 nie, maar vir R860 voorsien. Kom ons gaan doen gou-gou inskrywing. Wat het ek gedebiteer? Voorsiening vir oninbare skuld aansuiwerings het ek gedebiteer, dis N3, en dis R60, en ek het voorsiening vir oninbare skuld gaan krediteer met R60, en dis B9. Gaan kyk na die omskrywing, dis maar net voorsiening vir oninbare skuld. Goed, die uitwerking op my rekeningkundige vergelyking, presies dieselfde as die vorige keer, in hierdie geval, minus 60, gaan kyk na die rede, dieselfde rede as die vorige keer, dis 'n negatiewe bate, my voorsiening van oninbare skuld vermeerder, my eienaarsbelang R60, right, hoekom? Want voorsiening vir oninbare skuld aansuiwerings is 'n uitgawe, en ek het my uitgawe gedebiteer, en as eienaarsbelang gedebiteer word, maak ek my eienaarsbelang minder. Gaan kyk na die rede in jou handboek, en hierdie is op bladsy 203 en 204. Baie dankie, ons gaan nou kyk na les 3.